Hi sê julle, welkom by nog 'n kort video. Dit is amper snoek seisoen, so ek gaan vandag vir julle 'n snoek video speel wat julle nog nie gesien het nie. Want ek is baie lus vir snoek van vandag. Ons het die naweek uitgegaan blinder toe. Ek dien en Sean, ongelukkig is die GoPro se files korrup. So ek kan dit nie gebruik nie, maar ek voel ek moet vir julle episode oplaai en omdat dit amper snoek seisoen is, gaan ek die video vir julle opsit. Hoop julle geniet dit. Hey, daar af. As julle oudjies hier nou lus is vir snoekvang nie, dan weet ek homie, tot die volgende keer. Die goed kan nie net so lê nie, die goed moet gebruik word. Maar hulle lê al helemaal te lank hier. Kyk hoe lyk die mes, kyk hoe lyk daai ook 'n stomp, kyk daar, nee.